Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Voel dit soms vir jou asof niemand regtig verstaan waardeur jy gaan nie? Voel dit soms vir jou asof God van jou vergeet het? Die waarheid is, Jesus weet. Onthou jy die siek man by die bad van Bethesda in Johannes 5? Die woord sê dat die man 38 jaar lank aan sy siekte gely het. Maar dan lees 'n mens iets in vers 6 wat baie betekenis het. Daar staan: Toe Jesus hom sien lê, terwyl hy geweet het dat hy al 'n lang tyd siek was. Jesus het geweet. Hy het geweet hoe lank daardie man gelei het. En hy het presies geweet wat hy nodig gehad het. Net so ken Jesus vandag steeds elke stukkie detail van die seisoen waarin jy is, asook elke stryd wat deel is van jou storie. Hy weet wat in jou gedagtes aangaan, asook waar jy tans in jou lewe is. Hy sien dieper wat in jou hart aangaan as wat enigiemand anders kan sien. Miskien is daar sekere dinge wat jy met niemand deel nie, want jy weet hulle sal nie verstaan nie. Besef vandag, Jesus verstaan. Jesus weet. En as hy weet, beteken dit dat hy jou kan ontmoet presies waar jy nou is, met al sy liefde en genade. Moet dus nie probeer om dinge weg te steek nie, maar stort jou hart vandag voor God uit. Hy hou jou nie net van 'n afstand af dop nie. Nee, hy is naby. Hy is by jou en hy weet presies wat jy vandag nodig het. Here, dankie dat U my ten volle ken. U ken my gedagtes, my hart en my stryd. Help my om eerlik met U te wees en te vertrou dat U my liefhet met al my tekortkominge. Leer my om my hart oop te maak vir U genade en om te leef met die vertroue dat U altyd met my is. In Jesus naam bid ek dit.